Ag goef dan of jy sê, wees nie bevrees nie, want die Here sê, ek is met jou. Kyk nie angstig rond nie, want ek is jou God. Ek versterk jou. Ook help ek jou. Ook ondersteun ek jou met my reddende regterhand. Hierdie woorde kom van uit Jesaja 41 vers 10 vir almal wat 'n in intieme verbintenis met Jesus is. Die Here maak in sy woord 'n baie duidelike onderskeid tussen die regverdige en ook die goddelose. En daarom wil jy in hierdie uitdagende tyd tussen al jou ander oorwegings, jou eie lewe en jou verhouding met die Here oorweeg as waarskynlik die belangrikste prioriteit van jou ganse lewe en bestaan terwyl jy nog hier op aarde is. As jy geestelik gebore is en werklik in 'n lewende, intieme verhouding met Jesus staan, het ek vir jou baie goeie nuus en groot woorde van bemoediging vandag. Psalm 91 sê die volgende woorde vir jou: Hy wat by die allerhoogste skuilings vind en die beskerming van die almagtige geniet, hoef nie bang te wees vir gevaar in die nag of vir aanvalle oor dag nie. Hy hoef ook nie bang te wees vir die pes wat in die donker toeslaan of vir die siekte wat helder oor dag verwoesting saai nie. Met jou eie oë sal jy sien hoe die godlose gestraf word. Omdat jy die Here jou God as skuilplek geneem het, die allerhoogste as jou beskermer, sal geen onheil jou tref en geen plaag naby jou woonplek kom nie. Hy sal sy engele opdrag gee om jou te beskerm waar jy ook al gaan. Op hulle hande sal hulle jou dra sodat jou voet teen 'n klip nie stamp nie. Ek wil vandag vir jou kom sê, die Here sal jou beskerm teen hierdie virus. Ek sê nie so nie. Die woord van die Here sê vandag so. As jy egter vandag op enige manier twyfel oor jou verhouding met die Here of oor jou ewige redding, as Jesus sou kom vandag om ons te kom haal, of dalk as jy deur hierdie virusse infeksie te sterwe moes kom, dan het jy rede tot kommer vandag. En moet dit jou hoogste prioriteit en fokus en aandag geniet om aan seker te maak van jou ewige bestemming en van jou saligheid. Die belangrikste en mees relevante vraag vandag is nie wat hierdie siekte aan ons kan doen nie, maar wat God vir jou kan doen deur sy seun Jesus. En wat met jou gaan gebeur indien jy vandag sou sterf? 2 Timoteus 1:7 tot 9 sê: Want God het nie vir ons 'n gees van vreesagtigheid gegee nie, maar van krag en liefde en selfbeheersing skaam jou dan nie oor die getuienis van ons Here nie sê Paulus en lei saam verdrukkinge vir die evangelie na die krag van God laat ons vandag dus nie vrees nie maar vertrou vertrou op die Here wat by magte is om te doen ver bo alles wat ons kan dink of kan bid volgens die krag wat in ons werk Dier se gees Efesiërs 3 vers 20 Mag hierdie woorde jou vandag bemoedig mag dit jou versterk en sommer net nuwe hoop gee